Woorde kan nie hierdie trui beskryf nie. Net voor die uitdrag van 'n eerspan kleedkamers hier staan en jy kyk en jy dink aan die generasies wat jy verteenwoordig. Ek dink dit is absoluut altyd 'n voorreg wees om hierdie trui te kon gedra het. As big as it gets in schoolboy rugby in South Africa. Vir daai week, nê, is dit oorlogtyd. Het is lekker om vir mense te kan wys wat jy as 'n span kan doen en mense te kan inspireer. Gymnasium rekbene in die tweede helfte. Die twee skole daardie dag bring net altyd 'n stukkie magic wat niemand kan voorspel nie. Chance on the outside. Into the lead goes Paul Grimm. Boy, oh boy, Paul Grimm never go away. Rugby vir die seuns in Paarl Gimnasium is soos 'n droom wat waar raak, want die trui staan vir iets. Enige skool probeer geleenthede skep vir kinders en met hierdie King Prize derbies, die geleenthede wat die kinders ontvang, die blootstelling op televisie, die loopbane wat hier uitvolg is regtig waar ongelooflik teenoor vroeër jare wat ons nie daardie geleenthede gehad het nie. Dis lekker om te weet dit wat jy hierso doen word op 'n breër platform uitgestaan. It's going to be a walk-in for your home Tridents. 'n Mens raak nogals opgewonde as jy weet hierdie is 'n wedstryd waar baie mense gaan wees. Ek dink 'n mens kry soveel energie daarvan. Het is lekker om voor mense te speel. Into the lead goes Paul Grimm. The mistakes of Grey College piling up here. Ek dink hierdie ding gaan net al hoe meer kommersieel raak in terme van geleenthede vir kinders in reg oor die hele wêreld. Wat ons Suid-Afrikaners is die voorstanders van skole sport en skole rugby en ek dink dit bly altyd 'n voorreg om jou skool te verteenwoordig. Baie van hulle kry professionele kontrakte of geleenthede op universiteit, jy weet, om te gaan rugby speel en te gaan studeer. En dis baie lekker dat die King Prize series bietjie uitbrei na die dogtersporte toe ook. Jy weet, dieselfde gaan vir ons dogters nou. Ons is 'n gemengde skool, in terme van die feit dat ons week in week uit in die top rugby skole kan kompeteer. En dis min gemengde skole wat dit kan regkry. Ek dink die rugby en al die buitemuurse aktiwiteite is eintlik 'n verlengstuk van waarvoor ons staan. En dit is dat daar ietsie spesiaals en kosbaar in al ons kinders is. Dit inspireer die hele skool en die hele gemeenskap. Jy weet, as jy 'n goeie Saterdag het en jou spanne is suksesvol, Maandag voel almal 'n klein bietjie beter oor hulle self, is sommer opgewonde oor wat in die week voorlê. En dis maar die momentum waarop ons skole se kosmos gebou is, jy weet. So, ja, wonderlik om deel te wees van dit. Om die geleentheid te kry om gimnasium se eerste span te kan speel en die skool te kan verteenwoordig is 'n baie, baie groot eer. Die waardes by rugby, spesifiek broederskap, trots, dis 'n familie. Hulle speel as broers en hulle beleef iets hierso in gimnasium wat ek dink nie elke skool het nie. Van graad 8 af hamer hulle nogals baie hard op waardes om seker te maak jy koop in so vinnig as moontlik, want dis waarop die skool gebou is, dis die skool se fondasie. Dit is nou jou respek, jou verantwoordelikheid, jou broederskap, al daai goed. En dit is goed wat so belangrik is, wat baie mense eintlik vergeet. En ek dink wat Paarl Gim so suksesvol maak is om so vas te staan by daai waardes. Daai waardes is waar jou eendag na 'n goeie plek toe gaan vat. Ek dink jy verteenwoordig al die jare se ander generasie gimmies. Hierdie jaar is 168 jaar wat ons verteenwoordig, spesifiek daai week. Jy speel bo jou vermoë. Dit gaan so vinnig verby. Dis moeilik om in woorde te beskryf, maar dit bly iets ongelooflik spesiaal. As ouers ervaar ons dit ook dat die kinders is gereed daarvoor, want hulle kom deur die strukture van die rugby in die skool. Van jongs af weet die manne hoe dit is en waarna toe werk 'n mens. Ek dink die ontwikkeling van die seuns is, ek dink is nommer 1. Elke seun wat die droom het of die talent het om eerste span te speel, dat hy dit sal regkry, ongeag of hy by hom 14C of hom 14E begin. Ons glo aan goeie maniere, harde werk en ons probeer regtig ons seuns ook leer om die dogters hier en die dames op hulle hande te dra en so dis maar 'n deel van ons resep. Jy kan nie suksesvol wees sonder die regte mense nie. Ons glo aan goeie afrigters wat deel is van die skool. Die meeste van hulle gee skool. Hulle weet hoe om met die kinders te werk. Hulle weet hoe om die beste uit die seuns uit te kry. So die mense is vir ons kosbaar en spesiaal. Jy weet, hulle berei almal hulle spanne goed voor en kry regtig die beste uit hulle seuns uit. En ek dink dit help ook dat seuns deel van Paarl Gim wil word. Ons het 'n gesegde, "Hard work beats talent. And talent doesn't work hard." En ons glo dit. En ons probeer harder werk as enige ander skool. Vir ons is dit ongelooflik belangrik dat almal goed afgerig word, goed gekondisioneer word, die regte tegnieke leer en dat ons veilig is. Maar ons wil ook seker maak dat elke seun sy potensiaal kan bereik. Die DNA van ons skool is ons gimwaardes, jy weet, daai karaktereienskappe wat ons in die kinders wil vorm van 'n baie vroeë ouderdom af, van 13 af wat ons hulle inkry en tot die dag jy uitgaan en selfs as hulle hulle eie kinders terugbring. Die tradisies en die waardes is 'n baie groot deel daarvan, maar almal koop in. Almal weet die verantwoordelikheid teenoor die instansie is 'n groot een. So ons is regtig bevoorreg om bitter baie spesiale mense te hê wat deel is van ons skool. Dit is nogals baie moeilik om te verduidelik as 'n mens nie self in die skool was nie. Hoe ouer 'n mens word deur jou skoolloopbaan en na skool, besef jy net eintlik meer die insette wat die skool in 'n mens se lewens het en hoe na skool, veral net in jou daaglikse lewe, hoe jy sekere goed doen, sekere maniere het wat as 'n mens terugkyk, sonder gim sou ek dit nie gehad het nie. Ek is so dankbaar vir al die geleenthede wat ek hier gekry het om my te gebring het waar ek nou is. Ek dink Paarl Gimnasium was so goed vir my en my loopbaan. Die mens wat ek vandag is, die karaktereienskappe, hierdie skool het my gevorm as 'n mens en om te kan teruggee vir jong gimmies, om jong gimmies te kan raak sien, hulle te nooi na die skool toe, hulle deel te maak van Paarl Gimnasium is vir my 'n voorreg. Elke dag wat ek opstaan, mens wil 'n verskil gaan maak in 'n gimmie se lewe, want jy weet, 'n gimmie kom altyd terug op die einde van die dag en hy kom gee terug aan Paarl Gimnasium. Ek hoop dat Paarl Gimnasium vir die seuns beteken 'n tuiste waar elkeen tot sy reg kan kom. Paarl Gimnasium, dit beteken alles. Eenmaal 'n gimmie, altyd 'n gimmie.